Ons besoek een van my gunsteling hengelareas waar ons spesifiek gaan visvang met kunsaas en hoop om 'n mooi kabeljou te kan land. Ons ry tot by een van my gunsteling hengelareas waar ek vele kere busse van visse daar kon land en graag met kunsaas vir kabeljou hengel. Sou die kondisies nie heeltemal gunstig wees nie, sal ons met aas ander visspesies teiken. Met aankoms leer ek eers vir Zandrey meer oor hoe om die see te lees en is ons op soek na mooi formasies wat kan werk vir hierdie tipe hengel wat ons hier wil beoefen. Jy weet ek het nog nooit hierdie gedoen nie, nog nooit vis gevang nie. Gaan jy my mooi leer? Vandag is daai dag. En wat vir my so lekker is, is wanneer ons hier afstap op die strand. Dan is dit asof die gewig op jou skouers net afval en jy kom op die strand en dis die plek van Jesus se disippels. Ek meen toe hulle, dis die plek waar hy Andreas en sy eerste disippels gekies het, toe hulle aankom na die land toe, waar het hulle vir Jesus gekry? Hy was besig om vis te braai. So dis hoekom die koneksie vir my daai resemblance het van op die strand. Dis heilige grond. Dis die plek van Christus. Ons maak kos, want kos maak bring mense bymekaar. En daar's soveel verwysings na kos eintlik. Net so. In die Bybel. Ja. Weet die vermenigvuldiging en ja, soos jy sê, die laaste maaltyd en die wyn. Dit was sy eerste wonderwerk. Dit is, jy is reg, Water en daar's wyn. iets omtrent dit. Verseker. Ja, almal bymekaar te bring. Love it. Kom ons geniet die dag. Ja, sien uit. So daar's nou 'n kunsaasvisie. Oh, hy is nogal kunstig, hè. Okay, so hierdie is wat jy nou noem 'n FG knoop. Dis 'n baie sterk knoop vir kabeljou en dit is belangrik dat jou knope reg is. So jy vat hom so deur en dan begin jy hom net te weef links, regs. En dan trek jy lekker styf en dan vat ons hom weer so 'n paar keer deur tot ek tevrede is met die lengte van hom. Is gewoonlik so 28, 29 tot 30 keer. En daar het jy jou, want ons wil nie hê jy moet 'n vis verloor vandag. En daai is 'n baie sterk knoop. Wow, baie dankie. Ons voete slaan die seesand en ons bewonder die mooi van hierdie Suid-Kaap kuslyn terwyl ons met opgewondenheid tot by ons hengelplek stap. Na 'n vinnige paar lesse van waar en hoe om in te gooi en in te katrol, is dit tyd vir lyn nat maak. Net jou vinger, jy los net jou vinger. Jy hou die stok. Jy hou die stok. Jy gooi nie die stok in die water nie. Oh, liewe Jesus, asseblief. Na 'n paar keer se gooi, katrol en herhaal, is André heel gemaklik met die hantering van stok en katrol, asook die lees van die branders, en doen sy dit soos 'n kundige. Dit is soveel pret. Ek love it. Ek is excited. Met die systrome wat pla en ons kunsaas te vinnig uit ons strike zone neem, word daar aanpassings gemaak en was dit tyd om van strategie te verander. Dit was nie lank nie en die visstok sak. Wat jy gaan doen is, kry jou hand bietjie vorentoe, los iets met die katrol. OK, daarso, daai posisie. OK, trek met jou linkerhand. Dis 'n mooi vis. OK, trek. Hou die lyn styf, né? Trol. Moenie katrol nie. OK, nou. O, dan As hy stop sak, ek. Zandré neem haar plek agter die visstok in en na 'n goeie hantering van die groter hengelgery en balans tussen lyn gee en lyn op katrol, was die vis in die vlakwater. Yes! Yes! Is 'n haai! Is dit 'n haai? Wat? Wow! Oh, gaan hy oh, ek wil so graag 'n vis vang vir my seentjie. Ah, en dan vang ek dit. Dis mooi, gaan hy lewe? Gaan hy lewe? Oh, sorry vissie. Bietjie vorentoe met jou regterhand. Daar sy. Oh. Na 'n foto of 3 later kon ons die sandhaai weer veilig vrylaat vir 'n volgende keer se vangs. Baie sterk saam swem. Ek het hom los. Ja! That's awesome! You fill me completely. Here, Elba. Here. Jesus. Wow. Sure. Die branders rol kalm in. En met hierdie kondisies staan mens sommer in die water. Jy sien, hoor en voel die branders wat deur jou spoel en die een word met die natuur. Ons word bederf met 'n skool dolfyne wat reg voor ons verby swem. Dit right size jou vinnig en laat jou met 'n diepe waardering vir God se skepingswerk. Ons staan in verwondering oor die kunswerk wat om ons geskilder word. Ons Vader, dankie vir hierdie dag. Dankie dat ons so geseënd is om hier te kan wees en ook geright-sized te word. Ons is net 'n instrument in U hand. Aan U al die glorie, aan U al die eer. Vader, laat die aanhoor van hierdie getuienisse ook ander aanmoedig om kragtig te getuig van U genade. En dat dit die wie se lig verdof het, weer helder laat skyn en ook die wie nog soekend is na Christus, U hierin sal vind. Here, Sandra se droom is om 'n state-of-the-art mediese sentrum te bou, 'n plek van genesing wat nie wonderwerke teenstaan nie, 'n plek wat hoop saai en eer aan U bring. Ek vra Here dat U aan haar die hulpbronne en alle finansiële ondersteuning hiervoor sal gee. Here, seën vir Sandra, seën vir Jan, seën vir Dante, Arno en Shanay. Laat hulle voorspoedig wees in alles wat hulle doen. Trek 'n leerskare van engele om hulle, Here, waar hulle ook al leef en beweeg. Ons dank, loof en prys U in die naam wat by magte is om ver meer te kan doen as wat ons kan bid of dink. In die magtige naam van Jesus Christus. Amen.